is Arminies van Sonneveld Akademie. Ons doen jaarliks die cupcakes op hout. Soos julle hier achter kan sien, al die wonderlike cupcakes wat gedoneer word deur almal. En ons ouers wat so fliks gebak het. Ons doen dit vir 'n goeie doel om die fondse in te samel vir die kindertjies met kanker.